'n Laaste eer betoon aan alle boere en hul familielede wat sedert 1963 in plaasaanvalle vermoor is. Dit is waarom die Henneman Distrik Landbouunie in 2002 die muur van herinnering op nampo-park opgerig het. Die drie lang seile is vir 'n spesifieke rede so gebou. Lang laat sy die man voor, dan die vrou die kind. Dit is gewoonlik die man en vrou en die kind wat vermoor word saam op die plaas. Die man wat voor staan is agtergebleef wat oorgebly het. Hy vra genade van bo af, boos agter hom. Hy vra vir God se genade om vorentoe te gaan om dit te kan verwerk en dan met die land begin. Elke jaar net voor nampo word opdateer, so 2015 of as haar name kort kom by. So al die mense kan asseblief as hulle name sien wat kort kan hulle vir ons die name stuur dat ons dit kan verifieer en dit kan opsit.